Goeiemiddag. Ek groet elke luisteraar in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Ek wil net so kortliks met iemand my getuie deel vanmiddag. My motief is dat iemand die boodskap sal hoor wat 'n seun of 'n dogter het, 'n man of 'n vrou het, of 'n familie het, 'n geliefde het wat vasgevang is in dwelms. 20 jaar gelede toe was ek 9 jaar vir 9 jaar 'n dwelmverslaafde gewees. Ek was verslaaf aan Hendrix. Kon nog hy tyd het ons nog die wit pyp geroep. Patin gekras, dagga geskroei, opgegooi en geroep. Maar die ding wat hulle nou verkoop, tik. Jo, as ek sien die toestand wat ons jong mense, selfs ouer mense ook in is wat die ding gebruik. Dan maak dit my hart seer, het breek my regtig waar. Ek was 'n ouma se kind gewees. Ek het nou nie die voorreg gehad om by my ma en my pa groot te word nie. Maar weet jy wat was haar geheim gewees? Sy was op haar knieë, sonne op hom. As ek in die hof in was, dan was sy daar. As ek by die aanhoudingselle was, sy was daar. Sy het toegelaat dat die gereg my neem, maar sy was daar. Die liefde was altyd daar, het nooit ontbreek nie. Maar haar geheim was dat sy was op haar knieë. Elke liewe dag, daar het nie 'n dag verbygegaan nie. En ek sal nooit die dag vergeet nie, die 27, 26 Desember, daarom 20 jaar gelede. Weet jy wat gebeur? Ek is in die sitkamer en as 'n spieël. Terwyl ek hier voor die spieël gaan staan, raak ek stil. En weet jy wat het ek geleer? As jy 'n ontmoeting het met die Here, 'n persoonlike ontmoeting, is uniek op sy eie. En terwyl ek staan, splits my lewe voor my. Alles wat ek verkeerd gedoen het, en ek kry 'n berou, ek kon net so 'n berou in my hart in op. En ek sê, Here, en ek begin te uitroep en my trane begin te rol en ek sê, Here, ek kan nie meer nie. Ek is moeg, ek kan nie. En weet jy, daar het so 'n broer ook aan ons gebly en ek stap oor en ek val op my knie en ek begin te huil en ek kan nie ophou huil nie. Ek huil en ek huil en ek sê, broer, ek kan nie meer nie. En hy gaan saam met my op my knieë. En ons bid saam en ek roep die naam van die Here aan. En net daartoe verlos die Here my. Die krag van die Here van 9 jaar sy hel van dwelms. Ek wil vir iemand sê, daar is hoop. Moenie ophou bid nie. Hou aan, hou uit. In Jesus naam.